Donderdag 11 Augustus 2022. In hierdie aflewering van dit en dat en waaraf ook nog, moet ek gepraat oor Amerika. Ek is nogal in 'n slegte plek in my kop oor wat aangaan in die wêreld. En wat my meer moedig maak is die feit dat hierdie Amerikaners, nie Amerikaners of sulks nie, daai bliksems van die shithuis, hulle bly net moeilikheid stuur. Daai ouens verstaan nie wat dit beteken om in goeie buurskap met mense te leef nie, om in vrede te leef nie. Hulle verstaan dit nie. Al wat hulle wil doen is oorlog, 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 oorlog. En dit gaan op die einde van die dag die Amerikaanse publiek ernstig benadeel. Ek weet nie hoe gaan die Amerikaanse publiek hulle self uit hierdie gemors uitkry nie. Daai politieke elite in Washington het 'n greep op daai land wat dit was skrikwekkend wat hulle nou gedoen het met Trump. Ja, laat hy wees wat hy wil, maar dit wat hulle gedoen het om sy plek te ry, daar's blykbaar soveel wette en regulasies en goed wat hulle oortree het in daai strooptog. En dan sit ons in die agtergrond met daai gemors van nou Alex van daai TV-kanaal of online videokanaal van hom, waar hy nou aangekla was van goed oor die skoolslagting en like $45 miljoen skadevergoeding en sulke goed. En daardie saak weer, nou die aand na 'n debat geluister waar die ouens sê hoeveel regsverydeling daar plaasgevind het en wat die ouens besig. So die twee sake van Alex en van die Alex's van Infowars en Trump se strooptog by sy huis. Tussen daai twee sake is dit nou blykbaar die ding wat vir die Amerikaners wat besef, wow, hier's iets ernstig verkeerd in ons stelsel, ons moet planne maak. En wat vir my onrusbarend is dat die groepe en so waar ek rond beweeg en so, daar is al hoe meer en meer praatjies van Florida en Texas met afskuif van die Verenigde State af en daar's praatjies oor burgerlike opstand, amper iets soos 'n burgeroorlog en sulke goed. Dit is nie reg nie hoor. En dit is die netto effek van wat aan die gang is met hierdie politieke elite wat die mag so in hulle hande gekry het. En wat so, jy weet, hierdie gemors rondom die pestilensie en die feite wat nou uitkom wat wys hoe oneffektief was al daai goeders gewees en die feite van die saak dat op die einde van die dag was baie van daai beperkings wat ingestel het niks goeie werk afgegee nie, dit het net negatiewe effekte op die ekonomie en op die mense gehad. Al die goeders nou begin uitkom en blykbaar het ek het nou gister na 'n debat geluister waar 'n prokureur gepraat het wat nogal goed is blykbaar met hulle grondwet in Amerika en hy sê dit wat met Jones gedoen is en wat met Trump gedoen is, het nou ook die deur oopgemaak vir 'n geweldige klomp hofsaake wat nou kan voortgaan teen vervaardigers en verspreiders en die mense wat die mense gekap het met daai slanggif. So daar kom groot probleme en hoe ver dit gaan, dit sal ek nou nie weet nie. Maar ons sal maar sien. Ek kyk nou na hierdie, dit is 'n bietjie van 'n ouerige berigie, maar US President Joe Biden administration has issued new investment restrictions that prohibit Americans from buying Russian stocks and bonds. Nou, jy weet, daar word die hele tyd vir almal vertel, jy weet, Rusland is kommunistiese land en ek weet nie wat so negatiewe goed daaroor nie, en Amerika is nou hierdie setel van demokrasie, maar kyk wat doen hierdie ouens. Nou beperk hulle eie burgers om vrylik in die handel deel te neem. En dan hierdie ding was gedoen, dit was nou met hulle 4th of July dag, toe die Oekraïne regering amptenaar hierdie tweet gedoen, Happy Independence Day to the people of USA and POTUS. I wish the friendly people of America peace and prosperity and whatever. Maar toe die Eva Bartlett, is ook 'n joernalis wat ernstig onderwerp is aan sanksies en sy is op die Oekraïne se death list en ek weet nie wat alles nie. Toe tweet sy 'n antwoord daarop en sê, Ukraine's common values with the USA.
targeting of journalists, bombing of civilians, hospitals, civilian infrastructure, torturing of prisoners, whitewashing their own terrorism. I know I've missed some. En dit is eintlik tragies, maar dit wat daar staan is baie waar. En dan kry ons hierdie ene. No, you still don't understand. The US plays casino wrecking ball capitalism. The war in the Ukraine, like all the prior ones, is a great success. 1. The arms manufacturers are making record profits. 2. 30 to 50k killed in action or injured Russians. 3. Propaganda and mind control in full swing. 4. Europe completely crushed and pushed away from Russia. Previous beneficial economic alliance destroyed for good. 5. NATO revived from the dead. 6. Tens of billions siphoned from vital budgets and diverted to the Pentagon. All this with 0 US casualties and at no cost. Wel, ek weet nou nie van die kost nie. Dit lyk vir hulle trek al hier oor die $95 biljoen wat hulle in die Oekraïne ingestoot het. Ek het 'n Skidmark gedoen oor dit. Ek wil net weet wat die bliksem is in daai Oekraïne wat hierdie politici van Amerika so franties oor is om weg te steek. Wat is daar? Daar is iets aan die gang daaroor. Of was aan die gang en die geld wat hulle ingooi om daai ding te beskerm, maak nie sin nie. En dan die. Maybe the Dems don't realize that MAGA doesn't need to attack DC. They just have to take out the Dems in their districts and be done with it. Fuckers seriously have a death wish. Well, ek het het genoeg. Die mense, daar is mense op grondvlak in Amerika wat nou begin ongeduldig raak. En dan kry ons hierdie ene, CBS caves into Ukrainian pressure on the weapons revelations. CBS News has pulled a documentary and amended the story featuring claims that 70% of foreign weapons never make it to the front lines in Ukraine. Jy kan maar stop en die ding verder lees. Maar dit gaan oor daai verslag wat CBS uitgebring het, nie verslag nie, berig, artikel voor die videojournaal oor hoe min van die wapens wat die Wesse stuur kom werklik by die frontline uit, jy weet, en daar die algemene gevoel is dat omtrent 30% van die wapens bereik uiteindelik die front. Die ander 70% verdooi net en word verkoop in wapensmokkel netwerke en op die swartmark en so. En nou, in die Oekraïne het hulle self in 'n hoek ingeruk en hulle gatte en 'n krul oor hierdie verslag en baie amok gemaak en obviously, soos ons nou maar weet, die pers word goed beheer in die Weste. Het die CBS die artikel teruggetrek. Dan vra hierdie ou, I guess we now have to pretend that our government didn't intentionally provoke China right in front of the whole world and pretend that we are the good people trying to help Taiwan or we are three puppets. Ja, daai gemors in Taiwan is nog nie verby nie, die rook het nog nie gaan lê nie en ek dink daar kom ernstige probleme. Ek voel jammer vir die mense in Taiwan. Hulle gaan deurloop onder hierdie ding. Want die Chinese het nou klaar begin om sekere goed, om beperkings te plaas op die invoer en uitvoer van sekere goed. En China is absoluut by verre die grootste in- en uitvoer bestemming tussen daardie twee entiteite. En dit is waansin om te dink dat Taiwan kan bestaan sonder China. En dit is verder waansin om te dink Amerika kan Taiwan beskerm teen China. Gisterand na 'n gesprek geluister waar militêre ouens gesels het en hulle sê dat as die Chinese lostrek, sink hulle daai hele vloot van die Amerikaners in die Taiwan stryd binne 'n kwessie van ure. En dis so 15.000 na 18.000 Amerikaanse soldate wat dood sal wees. En dan kry ons hierdie. Throw out the idea of exceptionalism. It's a lie. If Americans start listening, they will discover a new world out there. A world that is looking for real solutions that rarely align with US interests. If America looks for real solutions, the world may give America a second chance. En ek dink dit is baie waar.
En dan is hier nou net 'n kort beriggie. FBI search Melania's wardrobe, spent hours in Trump's private office during Mar-a-Lago raid. Hierdie was nie 'n goeie plan gewees nie. En ek het 'n ander ding gehoor. Blykbaar is daar 'n beperking in een of ander wet van die Amerikaners wat sê jy kan nie 'n ou wat 'n politieke party verteenwoordig en moet in 'n verkiesing staan. As die verkiesing binne 90 dae moet gebeur, kan hulle sekere aksies nie teen daai kandidaat neem nie. En hierdie raid op Trump was op die 91ste dag gedoen. Ja, en dan het Trump nou hierdie getweet: In New York City tonight, seeing racist NYS Attorney General tomorrow for a continuation of the greatest witch hunt in the US history. My great company and myself are being attacked from all sides. Banana Republic. En ek dink, kyk, laat Trump wees wat hy wil. Maar yes, daai ou was al gegaan hoor. Van die eerste dag af wat hy in die Withuis ingeloop het, was hulle alles probeer om onder te kry. Daai Russia Gate en die Mueller ondersoek en hulle het hom 2 keer probeer in 'n staat van beskuldiging. Dit is eintlik, plaas hulle die ou net uitgelos het wat hy sy job kon gedoen het. En dan hier is nou 'n redelike langerige een, jy kan dit maar stop en vir jouself lees oor Trump se ontmoeting nou met daai prokureur-generaal en hy het net sy reg gebruik om te swyg. Nou hierdie volgende klompie beriggies is gebaseer op dit wat in Amerika gebeur, wat definitief nie refleksie is van 'n ware demokrasie nie. En nou is hier mense wat van ander lande af so toe geïmmigreer het, wat nou die volgende goed kwytraak. You guys don't understand how scary it is for the person who was born and raised in the former USSR. I have not been able to work all day. The America is unrecognizable. En dan sê hierdie ene, it kind of hits home for us immigrants. It brings memories of the past, realities we thought we left behind and never imagined we would see happening here, have just hit us on the face. It's been hard to process. I don't think most Americans can truly comprehend what is at stake. En dit is 'n groot ding. Dit wat die politieke elite aangevang het in hierdie laaste paar dae, dis autokraties. Jy kan sê wat jy wil. It is scary, but now everyone is more aware of the unprecedented power grab that is happening and how far the Dems are willing to go. Hopefully this will drive a turnover like never before and Congress can slow down and start to reverse. This action is going to backfire on them. Dis duidelik dat die Amerikaanse publiek 'n rude awakening gehad. The only difference between us and other countries that have succumbed to communism is the Second Amendment. The real question here is, will Americans stand up to this? The last 29 months tells me no. En ek sien baie van hierdie tipe van berigte. En nou is ons in Suid-Afrika. En ek hou nogal van hierdie ou. Hy kom baie keer nogal ernstige vragies uit. What we got going on is a bunch of crooked scumbag politicians stealing our money and selling our country out to the woke corporations. Cyril is the monkey boy puppet being led around like the senile lying pony soldier he is. Hierdie perd trek nie sy punches nie, hy noem hom by die naam. Dan kom Pumlani Majosi, ek hou baie van die. Minister of International Relations, Naledi Pandor, says South Africa is concerned about the United States bill that aims to punish countries that work with Russia. Interesting. Well, Blinken het hier aangekom en ek het gevra, wat soek hy hierso? En ja, maar dit wat ek op Twitter gesien het, ek dink die regering het hom reg hanteer. Dan sê hierdie ou, there are more illegal immigrants in South Africa than all the minority groups combined. Why has the ruling party not acted on this a long time ago? En dis 'n baie valid vraag daai. Kyk hoe word teen ons as 'n blanke minderheid gediskrimineer in die wette en alles. Maar daar's meer illegal immigrante hier as wat ons is. Dan sê hierdie ou,
Ek hou nogal van nou Vrystaat boerewors. Could the millions of extra votes maybe just maybe have anything to do with it? En ek dink dit is 'n baie wettige vraag wat hy daar vra. En dan sê hierdie ou, because Dlamini Zuma invited all the immigrants to come open border crisis. It's also happening in the USA, UK. There is an agenda. En ek het hieroor gepraat in een van my vorige Skidmarks en so ook. 'n Groot ding wat mense moet verstaan is dat hierdie WEF, as daar iets is wat hulle glad nie kan hanteer nie, is dit mense, kultuurgroepe wat by mekaar bly en hulle identiteit behou. Want sulke mense is gewoonlik nie maklik om te beheer nie. En dis hoekom hulle hierdie immigrante so laat instroom in Amerika en in Engeland en in Europa in, want dit gaan oor 'n verdunning van die kulture van daardie lande. En so 'n bond grys spul is makliker om te beheer as mense wat sterk staan op kulturele beginsels. Viktor Orbán van Hongarye is 'n duidelike voorbeeld van dit. Hy weier om sy land deur te laat oorstroom. En die ou van Pole ook. Maar Orbán het gesê, die mense moet nie hom beskuldig van rasisme nie, want dit is nie rasisme nie, dis kulturele verskille. En ek dink dit is nogal raak gestel. En dan het ons hierdie, I think that we are to blame. It's only now when we are all gutful and threatening their sense of complacency that there has been any need for action on their part. If the majority have woken up and really tried to hold them accountable, things would never have reached this. En dit is baie waar. Maar, ja, weet nie waar gaan ons heen nie. Dan kom hierdie ou, African Renaissance. Hy maak ook nogal baie keer golwe op Twitter. You have 400 million rand and you want to build a university. Do you give it to AfriForum or to Panyaza Lusufi? Nou manne, ek moet vir julle sê in daai thread was daar responses. Jy kan nie glo hoe dit geweem nie. Maar wat vir my interessant was, is by verre die oorgrote meerderheid het gesê, gee dit vir AfriForum. Hou vir Panyazi weg. Party ons het gesê, ja, hy sal daai 400 miljoen vat en 395 miljoen uitspuit op die skole wat leeg is met sanitizers en die ander 5 sal hy vir hom in sy sak steek of vir sy familie gee. On Monday night in Brits Northwest, an elderly couple, Johannes 87 and Carla 85 van Rioweek, were both beaten to pulp with steel pipes by several attackers. Both are alive but have skull fractures. The attack happened at their small holding in their house. En dis wat hier aan die gang is. En ons regering sê dit gebeur nie. Maar nee, ek sê weer vir julle, dit wat jy hier sien wat met ons boere gebeur, is groot korrelasie met wat die Oekraïense zatsies gedoen het met die Russe in die Donbass. Ek sê weer, die Russe in die Donbass gelukkig, hulle het 'n ou Putin gehad. Putin wat besluit het, hy het nou genoeg, nou kom hy op by hulle. En dan kom ons by hierdie enetjie, ek gaan nou nie die hele ding lees nie, jy moet maar self stop en vir jouself lees, en dit is 'n hele uiteensetting van al daai verskriklike dierklere wat hierdie EFF clown in charge aan het. En dan sê hy, dan hy 'n bek vol oor die mense wat swaar kry. En hierdie ou sê onder, but hey, he works hard. Ek hou nogal van hierdie girl, sy vat hulle partykeer reg. En dan kom ons nou by 'n regte Suid-Afrikaanse warre fuck is dit. News update South Africa. We want police stations to close at 6 o'clock in the evening for security reasons. Criminals in this country have become too dangerous, Captain Derek Sitole. Warre fuck is dit? Ek kan dit nie glo nie, maar nou ja, ek het met my eie oë gesien by polisiestasies is job security en high-tech en armed response en al bordjies op hulle drade. Boys, hierdie land bliksem uit mekaar uit en hy kan nie weer aan mekaar gesit word nie. Hierdie republiek se dae is getel, hy moet opbreek en so 12 tot 14 kleiner streke wat in 'n los federale verhouding met mekaar staan. Hierdie ANC, hy het nie die vermoë om 'n groot komplekse ding soos hierdie republiek te bestuur en aan mekaar te hou nie. Alles moer uit mekaar uit. En op daai noot, klap maar daai like en kap daai subscribe, ek het dit nodig. En lekker aand vir julle.